Hartlike goeiemôre vriende. Ek groet u elkeen in die wonderlike naam van ons verlosser en heiland Jesus Christus en kan ons met oortuiging sê dit is die dag wat die Here gemaak het. Kom dat ons daaroor juig en bly wees. Nou, hierdie is die begin van ons kort oordenkings wat ek in die oggende met u gaan hanteer. Ek gaan poog om elke dag net so 'n paar minute saam met u te spandeer om die dag te begin deur u te bemoedig uit die woord van die Here en wil ek sommer begin deur hierdie besondere gedeelte in Handelinge 27. Nou ons weet Handelinge is geskryf deur Lukas. Hy was die dokter gewees en ook dan 'n reisiger saam met Paulus, iemand wat Paulus ook baie bygestaan het in al sy stryd en in sy sendingreise en watter wonderlike voorreg om ietsie te leer uit die lewe van die apostel Paulus soos neergepen deur Lukas. Nou daar in Handelinge 27 lees ons van Paulus wat na Rome op pad is om dan verhoor te word. Nou ons weet Paulus was onskuldig, hy het homself beroep op die keiser, hy word op hierdie boot geplaas op pad na Rome en daar kom 'n geweldige storm, soos ons weet, Handelinge 27 vir ons vertel en die Bybel sê vir ons dat hulle vir 'n lang tyd nie geëet het nie, daar was nie son wat geskyn het nie en almal het gevrees dat hulle sal vergaan in hierdie storm. En nou skryf Lukas vir ons in Handelinge 27 die woorde van Paulus neer. Hy sê daar in vers 23, want daar het in hierdie nag by my gestaan 'n engel van God, aan wie ek behoort, wat ek ook dien. En hy het vir my gesê, moenie vrees nie, Paulus, jy moet voor die keiser staan en kyk, God het aan jou geskenk almal wat saam met jou vaar. Daarom, hou moed manne, want ek glo God, dat dit so sal wees, soos aan my gesê is. Nou ek wil 'n bietjie met u praat vanmôre met oor die gedagte van hou moed, God is in beheer. En ag vriende, as ons dink aan hou moed, God is in beheer, dan kom die gedagte van soewereiniteit dadelik na vore. Want as God nie soewerein was nie, dan was ons heeltyd in vrees en in angs vasgevang. Want ons sou nie geweet het hoe sou ons die situasies hanteer het wat oor ons pad kom nie. Maar omdat God soewerein is en hy vir sy kinders afweeg dit wat hulle nodig het vir 'n bepaalde tydstip in hulle lewe, kan ons moed hou, soos die apostel Paulus ook. Vir 'n lang tyd eet hy nie, hy sien die son nie, hy's getuister deur die storm, die matrose en die skeepskaptein vrees vir hulle lewe en Paulus kom as kind van God en hy sê vir hierdie klomp mense, hou moed. En dis waarmee ek u wil bemoedig is om moed te hou in u moeilike situasie. Nou as ons die woord van die Here dophou, dan sien ons reg deur die Bybel is daar kinders van God wat moeilike situasies beleef het. Ag, ons dink maar aan die man Job. Hy is vir ons altyd 'n praktiese voorbeeld, eintlik 'n man wat uitstaan, kop en skouers bo almal, hoe hy in bitter moeilike omstandighede moed gehou het en dan ook God verheerlik het. Ons dink aan die profeet Habakuk wat vir ons vertel van die vyeboom wat nie bloei nie en die wingerdstokke wat geen vrug oplewer nie. En dan kom hy in vers 18 en hy sê, nogtans sal ek jubel in die Here en nogtans sal ek juig in die God van my heil. En ag, wil ek u bemoedig ook in hierdie oggend dat u ook moed sal hou, ongeag u omstandighede. En daar is 'n paar kort gedagtetjies, hoe kan ek moed hou, ten spyte van die aanslag, ten spyte van die stryd, ten spyte van die siekte, ten spyte van die omstandighede wat miskien nie gunstig is in hierdie môre nie. En die eerste gedagte wat ek in u midde wil laat, is ons kindskap. Nou vriende, om kind van die Here te wees is 'n voorreg wat baie min mense het. En as jy weergebore is, kan jy moed hou, ongeag die situasie en ongeag die omstandighede. As ons die Bybel bestudeer, dan leer ons baie duidelik dat die Here vir ons sê, in hierdie wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. So met ander woorde, ons kindskap is geanker en gesetel in die verlossingswerk van Jesus aan die kruis, en ons bou op die rots Jesus, en hy sê vir ons deur sy woord, dat ons moed kan hou, omdat ons aan hom behoort. Het Jesus nie self deur soveel stryd gegaan, en homself elke keer toevertrou aan die Vader se troue sorg nie? En hy sê vir ons in die woord, dat ons dan ook in sy voetspore moet volg. En daarom kan ek u bemoedig in die eerste plek. Hou moed, as u 'n kind van die Here is, die Here sal nooit vir u meer gee, as wat u kan dra nie. Die tweede gedagte, hoe kan ons moed hou, is deur kennis op te doen van God se woord. U sien, hoe meer ons kennis groei van die Here deur sy woord, hoe meer kan ons moed hou. Die Here sê vir ons in Handelinge 14:22, ons moet deur baie verdrukkinge
in die koninkryk van God ingaan. 2 Timoteus 3 vers 12 sê, en almal wat godvrugtig wil lewe in Christus sal vervolg word. Die Bybel sê vir ons baie duidelik dat ons hierdie kosbare en wonderlike erfenis het in die feit dat ons aan die Here Jesus behoort en op pad is na sy heerlikheid. En na mate ons die woord lees, doen ons kennis op van hierdie kosbare waarhede en kan ons ook moed hou ten spyte van die stryd waardeur ons gaan. Jy moet altyd onthou dat die woord van die Here vir ons sê dat nie net ons verdrukking het nie, maar ook ons broederskap in die wêreld. En daarom leer ons dit so baie duidelik in 1 Petrus 5, waar die Here vir ons sê, werp al julle bekommernis op hom, want hy sorg vir julle. Wees nugter en waaksaam. Julle teenstander, die duiwel, loop rond soos 'n brullende leeu. Hy soek wie hy kan verslind. Hom moet julle teëstaan, staan vastig in die geloof. So, die kennis wat ons opdoen, laat ons moed hou ook in moeilike situasies. En dan die derde gedagte, is krag wat ons van God ontvang. Paulus sê vir ons baie duidelik, wanneer hy swak is hy eintlik sterk, omdat God hom bekragtig deur die krag van die Heilige Gees. 2 Timoteus 4 vers 7 sê hy, ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof behou. Hy sê in 1 Korintiërs 2 vers 3, ek was ook by julle in swakheid en in vrees en in veel bewing, maar die Here het vir hom deur alles gedra. Jy kan maar die Bybel self gaan bestudeer, kosbare beloftes in die woord van die Here, hoe die Heilige Gees ons bekragtig. Jy kan self gaan lees daar in 2 Korintiërs 4 vers 5 tot 11 en vers 16, hoe kosbaar die krag van die Here in ons werk. En dan lees ons in Matteus 28:18, Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde, en kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. En ag vriende, die laaste motivering eintlik om moed te hou in moeilike situasies is dan die motivering van die loon wat ons eendag gaan ontvang. Die apostel Paulus sê, ek word alreeds as 'n drankoffer uitgegiet, daar in 2 Timoteus 4 vers 6. En die tyd van my heengaan is naby. Hy sê, ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig en ek het die geloof behou. Verder is my weggelê die kroon van die geregtigheid, wat die Here die regverdige regter my in die dag sal gee, en nie aan my alleen nie, maar ook aan almal wat sy verskyning liefgehad het. So kom ek sluit net af, ek vat saam, hoe kan ons moed hou in moeilike situasies, wanneer die uitdagings na ons kant toe kom, wanneer die lewe vir ons amper te groot raak. Onthou jou kindskap, as ons kinders van die Here is, dan weet ons, dis alleen die Here wat sy kinders staande kan hou. Tweede plek, kennis, dit leer ons om dan ook deur die kennis van God se woord, dan so te leef, dat ons God welbehaaglik kan wees. Krag, ons besef dat ons in die krag van die Heilige Gees kan lewe, en dat God almagtig is, en dat hy aan wie alle mag in die hemel en op aarde behoort, vir ons dan in staat stel, om meer as oorwinnaars te wees. En dan die kroon, vriende, jaag na die prys, waar u dan ook die kroon sal ontvang, wat u aan die voete van Jesus kan neerlê. Ek sluit af met die woorde van Judas vers 24, aan hom nou wat magtig is om julle van struikeling te bewaar, en julle sonder gebrek voor sy heerlikheid te stel met gejuig, aan die alleenwyse God, ons verlosser, kom toe heerlikheid en majesteit, krag en mag, nou en tot in alle ewigheid. Daarom kan ek saam met die apostel Paulus ook vir u vanmôre sê, daarom hou moed, want ek glo God, dat hy in beheer is en ons veilig in sy hemelse heerlikheid sal aanbring. Mooi dagie vir u verder, baie seën, baie liefde, en ons groet u elkeen in sy wonderlike naam. Tada!